baie deur geskrik nie. Ek het amper die persoon geslaan, dis kom ek nou bang is. My vraag aan julle is, op 'n skaal van 1 tot rooi, hoe warm raak hierdie bus? Hoorie, dit is nie George se bus nie. Hierdie bus raak nie warm nie, raak hot. What? Slow motion! En ek vat derde plek. Ek sal derde plek vat. Wat se kant toe sou jy sê sien julle? Ek is seker nie. Daai kant toe. Hier is daai kant toe. Ja, daai kant toe. Nee, dis daai kant toe. Dis so waar is die hemel. Ek het daai kant toe gekyk. Ek het gaan kyk. Ons tent opslaan is ons haat. Ja, dit het ek gesien het.